Raadvoer Rugby, Skool Rugby podcast en Nico en Dion is hier by ons en ons spesiale gas. Naai daar gaan 'n draai maak in die Kaap om die Parel Derby te gaan kyk. Dis Renen Steenkamp, ons ou vriend wat ons gereeld mee gesels. So, welkom julle. Dankie dat julle by ons is. Ek val sommer met die deur in die huis. Dion, stel ons gaan vir die uitslaaf die afgelope naweek, alles wat nie Noordval was nie daar in die Kaap en daai plekke Natal, wat het ons wat gebeur? Ja, en weer, ek wil sommer afskop, dankie ZN, DHS, wat vir JP gewen het 24-20. Ons gaan nou sien op ons rankings, hoe hulle opgeskuif het. DHS had een baie goeie seisoen beleef. Ek dink hulle het 2 wedstrijden verloor, en van die 2 was alle, al 2 was naalskraap gewees. Klein score, klein points difference. Dan het ons, obviously, Gim boys daai, maar ons later oor het praat, Gim wat 30-8 gewen het. Ons sal later 'n bietjie daaroor gesels. Dan het ons daar aan die een in die Ooskaap is Male wat vir Vryheidsbeeg gewen het. 31-26. En 'n ander eenetjie wat opgeduik het, Paul Vallei het dan sommer sy Wes het geskiedenis gemaak. Ek weet Alwyn is dit Alwyn Burger wat by Huguenote was in Wellington het nou onlangs soontoe geskuif en hulle het vir Pearson gewen. 15-10. Nogal opskudding daar gewees. En dan Bethlehem voortrekker het die Griffins Liga gewen ter welkom Gim. Eerste keer in 10 jaar wat hulle welkom Gim wen. Score daar was 36-28. So dan het ons obviously Paul Roos het oortuigend gewen teen Boland Landbou en ek praat oor 'n korreksie 9 punte game Grey College teen Oakdale. En dan sal ons nou sommer gesels oor Oakdale. Oakdale en Boland Landbou, groot daar weer die naweek wat voor lê. Alright, Nico, Noordval gebeur in Noordval beker, dinge begin nou 'n bietjie duideliker word daar, as dit nou redelik 'n baie goeie idee wie die semifinale gaan speel. Tel ons bietjie wat alles gebeur het. Ja, ek dink en weer die top 4 soos ons al 'n maand terug voorspel het, het toe geëindig EG Jansen, Waterkloof, Garsfontein en Monument. Die volgorde van hoe hulle gaan eindig, dink ek, enigste wat verseker is moet eindig, lyk vir my na EG Jansen. Maar ek dink definitief, daar is nog 1 of 2 games die naweek. Die top 4 speel mekaar. En Garsfontein wat EG Jansen speel en Monument wat Waterkloof speel, is uiteindelik die 4 spanne wat in die semifinaal speel, wat hierdie naweek mekaar speel, wat kan bepaal waar hulle eindig. Maar as ons kyk na die uitslae van die naweek, let sê, ons het 4 uit 5 reg gehad, die een groot was is eintlik 'n verrassing wat Menlo Park wat eindelik op die einde heel maklik gewen het teen Noordheuwel. Ek dink is 'n goeie uitslag vir Menlo Park as 'n skool en 'n rugbyprogram. Beteken daar's definitief dinge aan die gebeur daar, soos 'n sekere uitslag vir hulle. Garsfontein het gewen 54-40 teen Help Mekaar. Marefeljoen het verloor 14-47 teen Waterkloof. So Waterkloof na hulle verloor verlede naweek teen Noordheuwel het opgestaan en ek het hier rugby gespeel in die span gewees wat ons allemaal verwag die Waterkloof span moet wees. En dan Monument 87-18 Rustenburg. Ek verwag Monument gaan wen. Maar definitief is dit 'n span met wat 'n rug teen die muur is wat uitstekend rugby speel en hulle die ouens van daar was het vir my gesê dit gelyk soos 'n Monument span van verlede jaar. So het hulle rugby gespeel het met 'n paar veranderings wat hulle gemaak het. En dan EG Jansen wat ek dink hulle speel uitstekend rugby hier jaar. Ons praat elke week van EG Jansen. Rustenburg, een moeilike Rustenburg span het hulle gewen 50-7. So as ons nou na die logs kyk, dan EG Jansen is op 38, Waterkloof op 34, Garsfontein op 33 en dan Monument op 27. Dis die top 4. Soos ons verlede week gesê het, Help Mekaar moes hulle wedstryd wen om 'n tegniese kans te staan om nog in die semifinaal te kom, het ongelukkig verloor. Hulle is klaar, hulle seisoen is verby. Hulle staan op 25. Dan Noordheuwel op 20, Nelspruit op 19, en in NBA, as jy gaan oor Nelspruit, is dit 2 groot wenne wat hulle gehad het, hulle 4 wedstryde gewen, tot dusver in Noordval, waarvan 2 teen van die top 20 spanne was. So, 'n baie op en af seisoen vir hulle, en ek dink as jy soemal daar gaan terugkyk om te sê, wat het verkeerd gegaan, hulle kon makkelijk in die top 4 gewees het, as jy kyk wat die spanne het hulle gewen oor die laaste ruk. En dan Rustenburg op 16, Menlo op 14 en Marefeljoen was sy seisoen ook klaar is, hulle het op 7 punte geëindig en hulle gaan ongelukkig die houtlepel kry in die eerste span vir waar hulle geëindig het. Maar dan as ons kyk na die wedstryd die naweek, Garsfontein EG Jansen soos wat ek genoem het, dit gaan 'n groot wedstryd wees. Ek vermoed EG Jansen of
ek was die EG Hansen van daarin vat op Garsfontein in Pretoria. Rustenburg teen Menlo Park na die naweek se goeie wen van Menlo Park, dink ek Menlo Park sal hulle definitief dink as 'n beter wat hulle kan wen en hulle behoort dan op te skuif in die lake posisie. Monument Waterkloof, nou Monument se goeie wedstryd is op Monument in Kreersdorp, maar ek dink Waterkloof behoort te sterk te wees vir hulle. En dan Noordheuwel Nelspruit. Ek dink Nelspruit sal graag die seisoen wil afeindig of eindig op 'n hoë noot, weer te wys daar's nog een van die groot spanne wat hulle kan wen. So ja, ek dink alles nog voor te speel vir die top 4, maar ook as jy na die ander 6 kyk, is daar definitief posisies op en af wat nog kan gebeur in die laaste wedstryd van die seisoen. En vir baie van daai matrieks is dit 'n laaste wedstryd van hulle skoolloopbaan. So ja, ek dink daar's nog een of twee verrassings op pad die naweek. Ja, en weer, net by Nico aansluit. Ek dink wat kardinaal gaan wees in die laaste, ek noem ons die laaste stretch, gaan wees beserings. Ek weet glad nie waar staan hierdie spanne met beserings en hoe hulle spelers bestuur het nie. En jy weet, hierdie spanne speel al van wat het van maart maand af. En dan praat jy van 'n Noord-Suid, jy praat van 'n Willeklawer. Baie van daai spelers het te kry mee gespeel. So ek dink beserings gaan ook 'n deurslaggewende rol speel. En dan die ander ding wat ek oor wonder is, ek wonder wat se Monument span gaan op pitch. Want jy weet hulle het daar verloor, soos Nico sê, die ouens sê hulle was taatrig, was die Monument van ouds. So as hulle daai spelpyl kan deurvat na die semis in die finale toe, dan kan hulle dalk nog 'n buiteperk wees, maar op hierdie stadium sal ek ook EG lyk like my hartklop die mense mak. Hulle het nog steeds die grootste punte verskil wat skole rugby aanbetref in Suid-Afrika, nog steeds bo Grey wat punte verskil aanbetref. So ja, ek wil glo EG gaan daar wees op die einde van die dag, maar ja, baie dinge moet nog gebeur. Ja, jy noem beserings, Dion. Ek dink 'n ander ding wat ons in aanmerking moet neem is die SA skole spelers wat daai toernooi begin nou binnekort. So hoeveel van daai SA skole spelers gaan beskikbaar wees? En dan watter invloed sal dit hê op 'n Waterkloof as Kobus van Duyk nie dalk beskikbaar is vir die volgende paar weke nie, want hy is die skram afrigter van die SA skole spanne. So ja, dit behoort ook 'n invloed te hê hangende of daai spelers beskikbaar is, as hulle heeltyd beskikbaar is, net beskikbaar vir wedstryde, maar dit behoort ook 'n invloed te hê. 3 spelers uit 'n Garsfontein span of 2 spelers uit 'n Garsfontein span, ek dink is 3. Wat 'n groot verskil maak 3 SA skole spelers in 'n span. Die naweek te Monument, as jy kyk die naweek, speel hulle teen EG wat geen SA skole spelers tans het nie. So dit, en dan kyk volgende naweek die semifinale en finale, is daai spelers beskikbaar of nie. Okay Dion, die groot derby is hierdie naweek, daar's 'n paar lekkeres wat ons lippe kan aflek voor. Vertel ons bietjie. Ja, dink jy die grootste een vir my is die twee landbou skole, Boland Landbou en Oudtshoorn. Hulle speel vir die Kainog Cup en jy was nou nie raai wat kry die wenner nie. Die wenner kry 10 ton se kunstmis. Dis wat die wenner van die Kainog Cup kry. So ja, so dit is nou die tweede, dis nou nog 'n groot derby in die Parel. Nou soos Paul Boys Paul gaan gehad en dat ons hierdie jaar het dit weer in Parel. So Boland Landbou en laas jaar het Boland Landbou gewen 17-11 teen Oudtshoorn. So dis 'n groot en dan 'n ander groot by Jaco Nepgen en sy span daar by Nico Malan, is Nico Malan in Vryheidsby. Daar is ook 'n groot en ons sal sien wat doen Vryheidsby en Adel en naweek vasgeval het teen Male. So daar is met die twee wat uitstaan hierdie naweek. Maar ja, die twee landbou skole is vir my die daai enetjie gaan handjie gaan, hoe sal ek sê, mag as ek nie sê nie, interessant wees. Ja, jy mag nie sê dit gaan interessant wees. Verbore. Oké, okay, nou gaan ons 'n bietjie gesels oor die groot Parel Interskole Derby daar die naweek tussen Parel Gym en die Jood Jongens Skool Parel Boys I. So ek, iemand het my gesê ek moet nie sê Boys I nie. Ek moet dit reg spel ook. Dit spel dit B O Y S H I G H. Rene, vertel net gou vir my, hoekom sê mens Boys I B O Y S H soos hy? Waar kom dit vandaan net vanaand? Ek weet nie en weer, dis maar die volksmond. Voordat ek 1979 in Sub A was en daar gee ek my ouderdom ook weg, maar ja. Was dit die spelling en die uitspraak en elke ding, jy weet, die amptelike spelling is Paul Boys High, soos drie woorde, Paul B O Y S H I G H. Inderdaad, maar niemand spel dit so nie. Dis Boys High. Ja. Ja, ek het dit anyway. So. Maar gepraat van Boys High, hierdie was nou nie een van julle beste naweke in die geskiedenis gewees nie. Jy het 'n baie lekker naweek gehad, maar die rugby het nie so goed gegaan nie. Vertel ons vanaand die eerste span wedstryd. Wat het gebeur? Wat het verkeerd geloop vir julle? Wat het reg geloop vir Gim? Jy was daar, jy's ons man op die grond gewees, ons beloof. Tel ons bietjie.
Ja, en weer jy weet, ek dink dit was 'n tsunami wat oor ons gespoel het. Jy moet vir gym al die krediet gee wat hulle toekom. Nee, dis nie dat ek dink dit was 'n tsunami. Ons is absoluut verswelg. Dis hoe dit was. En daar's net geen ander manier om na te kyk. Daar was net een span op die veld. Weet jy, op 25 minute dink ek het ons het ek uit ek binne myself ek begin besef maar ons kom eenvoudig net sien dat ons hier oor die voordeel toe. Ons sien oor die voordeel lyk hoe. Ons kom nie naby die voordeel lyk. Hulle is net heeltyd op ons. Hulle is soos twee keer beter as ons. En dit is baie moeilik om dit vir jou te verwoord. En te sê luister, daar het verkeerd gegaan, daar het verkeerd gegaan, daar het vergim reg gegaan. Want ek gaan nie vir jou sê alles het vir ons verkeerd geloop en alles het vergim reg geloop nie, want dit is nie die waarheid nie. Alles het moontlik op die dag vir ons verkeerd geloop, maar gym was die beter span en daar's nie 'n vraag daaroor nie. Of hulle 22 punte beter as ons was, wel die telbord wys dit op die dag was. Maar oor die seisoen, wel, dis 'n gesprek vir 'n ander dag. Maar op wat Saterdag gebeur het. Dit was 'n absolute eenrigting verkeer en ons was nooit in daai wedstryd. Jy kon dit van die begin af sien. En ek dink nie enigiemand het dit verwag of gesien kom. Ek weet met ons vorige episode vroeër laasweek het ons ek en jy in 'n mate saamgestem dat dit gaan nie dit gaan eintlik een van jou closer games wees. En dit was glad nie, nie eers naaste by nie. So nee, wat ons is eenvoudig ore aangesit en 'n les geleer en hulle Engelsman se gesegde is daai oor 'n klasebak en hulle was. Kan En dis hoe dit is. ek vra, ek het laasweek met Sean Erasmus gepraat en hy het vir my gesê, dink 9 of 10 van die beginspan is graad 11s. En ons weet wat met Affies gebeur het verlede jaar, Dion, ek verwys hier spesifiek na jou. Affies verlede jaar nie 'n goeie seisoen gehad nie, maar het ook 'n klomp jong spelers gehad en hierdie jaar het hulle fantastiese seisoen gehad. Dink jy Reen volgende jaar gaan hierdie span jong ouetjies wat baie lesse geleer het op die harde manier het kennis gemaak het met groot rugby? Dink jy hulle gaan hierdie dinge kan omdraai en in hoogtes bereik? Wel, Imerik is baie bly jy vra vir my die vraag want jy is 100% reg en Dion sal sekerlik met my saamstem. Affies is 'n baie goeie voorbeeld om hierdie gebruik wat hulle van laas jaar af na hierdie jaar ek wil nou gesê transformeer maar is eerder 'n metamorfose ondergaan dat hoe hulle gegroei het en weer eens dis die ervaring wat daai spelers opgetel het laas jaar. Nou absoluut, jy weet, jy moet gaan kyk ons tweede span het die jaar onoorwonde afgesluit. Hulle het nie 'n wedstryd verloor nie. Hulle het ook by Noordsuid Wille Klaver al daai gaan speel teen al dieselfde opponente wat almal se tweede spanne gewen. Hulle het vir Gim 40 gegee. Ons derde span het vir Gim 40 gegee. Nou as jy nou gaan kyk, die nukleus van daai BNC spanne is ook graad 11 seuns. Saam met die wat nou die 9 of die 10 wat jy nou genoem het wat die harde grondpad nou gestap het hierdie jaar. Dit wys mos nou vir jou dat dinge volgende jaar net anders moet lyk. En ek wil net as 'n net om af te sluit op daardie punt MW. Dit is vir my 'n verskriklike weer seisoen gewees. In die sin van op een slag was Affies besonder sterk. Grey, Paulroos, Gim. Daai vier skole was al vier op een slag verskriklik sterk. En ons het op ons weer 'n baie jong span. Nou wil ek vir jou vra, wat sê ons? Dat volgende jaar Gim, Grey, Paulroos en Affies weer op een slag al vier so sterk gaan wees. In enige gegeewe jaar, ek het ten minste twee van daai, dalk drie wat sterk is, maar al vier dinge kan net beter gaan volgende jaar. As jy na die weierpretjie kyk wat ek sopas geskets het. En weer eens, net dan ook die ervaring wat hierdie jong spelers opgetel het en definitief volgende jaar sal uit. So vir my was die groot verskil tussen die twee spanne gewees die Skakelpaar. Ek dink David Kotse en Karl Smith was uitstekend geweest, veral Karl Smith. Dink ek het uitstekende wedstryd gehad. Hy het hulle in die hoeke vasgehou en hy het heeltyd dat hulle diep tyd moes aanval en hulle regtig nooit 'n kans gegee om in hulle helfte rugby te speel nie. So ek hoor wat jy sê, ek stem saam met wat jy sê, maar ek dink dit was maar die verskil tussen die twee spanne geweest. Was die spel van Karl Smith, was ook die negietjie David Kotse wat hy 'n sekere wedstryd gehad het. Nico ek stem met jou 100% saam. Uit 'n masterclass, uit 'n masterclass teen doorgestel. En soos jy sê, ons kon net nooit
is ons gesukkel om uit ons helfte uit te kom. En soos jy sê, hulle besluitneming en hulle tydsberekening was net ongelooflik. So weer eens, alle krediet, hulle het die regte goed, die regte spasies aangeval. En weet jy, ou moet versigtig wees om te veel krisis te gebruik, want dis nie hoekom ons hier is nie. Maar dit is baie moeilik om weg te bly van dit, omdat hulle so daai skakelpaas so uitgestaan het op die dag. Hulle was net 'n kat above. Ja, Nico, ek wil aansluit daar by jou. Ek 9 en 10 briljant geweest en ek dink obviously Nico van Poller die 8ste man, so daai 8 9 10 kombinasie dink ek was baie goed geweest. En dan het 'n parel gaan met dit vermoë om bol te hou, ja. Dit is ongelooflik. Hulle staan nie sommer bol af nie. Hulle hou net 'n bol. Partykeer gaan hulle nêrens nie, maar hulle hou bol. En so en dan obviously daai een try wat die vlagman sy vlag opgesteek het. Jy kan seker redeneer dat dalk sou dit nie, maar ek dink jy sou impak gehad het op die eind. Ek dink jy dalk sou dit 7 punte minder gewees het, maar ek dink jy sou groot impak gehad het nie, maar dis daai amper hoe stel hulle rubbing salt in the wounds, né? Ja, maar net deur bewys wat 'n groot wedstryd was dit gewees. Dion, wat een van Suid-Afrika se top skeieregters, AJ Jacobs was in beheer van die wedstryd. So as jy gewonder het of dit 'n groot wedstryd is, moet jy nie dink hoe die brief die skeieregters wat hulle aangestel het vir hierdie wedstryd so. Dion, ek moet met jou saamstem oor Gim se balretensie en inderdaad hoe hy die bal gehou het en weet jy dit was vir my verstommend. Ek het dit vir een van my vriende gesê hier in die tweede helfte toe hulle net eintlik wave na wave. Jy weet dit is maar hoe mens dit kan beskryf. Ons het vir CJ Stander aan die begin van die jaar aangestel om die breakdowns af te rig vir die onder 14 en 15 en 16 na in die eerste span. En ou kon sien deur die jaar soos die seisoen gevorder het hoe ons afbreekpunte ons spel rondom dit begin verbeter. En dit het amper vir my die eerste werklike vrugte afgewerp teen Great College in Bloemfontein. Nou kry hy tradisioneel twee sterk punte, hulle senterpaar en hulle afbreekpunt. En ons het op die afbreekpunte oorheers in Bloemfontein. Jy doen nie dit nie. Tog het ons. So dit het my baie moed gegee vir interskole, want Gim is tradisioneel ons maar voorlang sterk. En ek het tog ons by myself gedink, wel ons gaan hulle ten minste kan weet, ons gaan hulle kan match voor. En wel, okay, ons het nou gesien dat dit nie gebeur het. Dit was my verbasing dat die goeie werk wat CJ hierdie jaar gedoen het, het net op die dag uitbetaal. En dit is maar sekerlik 'n aanduiding van hoe ons oorheers was. Dat sulke goed begin dan verkeerd gaan. En daar tog baie ander goed het verkeerd gaan, maar dit is een van die goed. Hulle het hulle bal in die hand gehou. Ons was veronderstel om balle by hulle af te vat, ons kon dit nie regkry. En dit het hulle maar op hulle beurt weer momentum gegee. Twee baie goed afgerigte spanne. En jy kan net kyk die manier hoe hulle speel. Jy raak aan die afbreekpunte, jy noem dit. Maar beide spanne was uitstekend. Dit was eintlik vergeet van die telling, vergeet van hoe ver Parel Gim gewen het. As jy kyk na die tipe rugby wat gespeel is deur al twee spanne, moet dit 'n kompliment wees vir die afrigtingspanne van al twee skole. Jy praat van klomp graad 11s, wat beteken al twee skole is op hierdie stadium op 'n goeie plek as dit kom by die rankings. Ons gaan net oor die rankings kom en al twee is reg op set up wel vir die seisoen om te kom volgende jaar. So ja, ek dink dit is 'n uitstekende wedstryd gewees as jy net kyk na hoe goed hulle afgerig is. Ja Nico, ek wil aansluit by jou en Renen daar. Jy weet, op die einde ons gaan nou na die rankings kyk, maar Paul Boys eindig nog steeds 5de of lê nog steeds 5de. Jy weet, jou probleem met daai topspanne is hulle almal speel teen mekaar. En dis presies wat Renen nou gesê het. Jy kan maklik 5 games speel teen die ander top 4 ouens en almal verloor met 'n punt of 2 of 3 en ewe skielik het jy 'n aanhalingstekens geswak seisoen. So ek dink Paul Renen wat jy nou sê as 'n jong span laat hulle nog steeds 5de lê in die land. Ongelukkig daai topspanne is maar altyd onder vergrootglas. Maar kyk, Sean is ek dink hy is 'n briljante afrigter en ja, soos jy sê, ek kom ons kyk wat gebeur volgende jaar as daai jong span deurkom en dan sal ek sal like om te sien van daai ander vier spanne onder toe. Hoekom hulle jong ouetjies deur of is dit meeste matriek wat nou uitgaan en ons nuwe span wat inkom? Right, ek dink dit was 'n lekker bespreking gewees. Ek wil graag net vir julle sê Ari Hougaard, 'n groot vriend van ons kanaal, hy is daar van Namibia, hy was
in 'n media holdings. Hy het met Dawie Tron gepraat. Dawie is die hoof van rugby daar by Parelgim. Ja, kom ons hoor wat hy te sê gehad het. MB, ja, dankie. De interskole is afgehandel onder 19A's. Klink in die oorwinning. Dis 'n groot oorwinning vir gimnasium. En 30 punte teenoor 8, een van die grootste in die geskiedenis. Dawie Tron, hoof van rugby. Dit maak 'n mens sekerlik trots. Ja, nee, dit is ongelooflik. Ek meen as jy nou gaan kyk met 'n nuwe skool was meneer Paul Viljoen hierso en ek kon die emosies sien toe die wedstryd eindig. En om te dink is onder 13, onder 14, onder 15, onder 16 en onder 19 al die A-spanne gewen. So is vir ons wat 'n dubbel meneer wat seuns en dogters is wat altyd ek sê ons is altyd omtrent soos die 300. Jy veg in die Asian Army, jy weet op alle vlakke. En die ouens het ongelooflik deurgekom en Pieter hulle het 'n besonderse manier van om in die seuns te werk. En ons het mos nou almal daai 3D coaching ding gedoen in die verlede en ek dink jy kon dit duidelik sien hoe hy met die manne werk en hoe goed dit deurkom en alles het raak soos 'n familie en ek dink dit is 'n unbelievable experience en ongelooflik lekker. Ja. Ons is baie tevrede en baie dankbaar. En jy praat van 3D coaching en dit gaan nie net oor die spelers se talente en vermoë nie, maar dit gaan ook oor hulle benadering en wat en ook van die skyp van die afrigters. Ja nee, 100%. Ek dink dit is een ding wat ons by Parel Gymnasium op die oomblik probeer doen is om jy moet deel voel van 'n familie. Jy gaan dit nie altyd reg kry nie. Jy gaan foute maak. Maar ek dink Pieter hulle het op hierdie oomblik regtig waar daai goedjies in plek, jy weet. En ek dink die suksese wat begin deurkom op die ander vlakke kan spreek vir hulself. Jy weet, ek dink daar's 'n regtig waar soos ek sê 'n familiegevoel. Die ouens word regtig waar voel hulle word voor omgegee en laat elke ou is spesiaal, jy weet. En ek dink dit maak 'n groot verskil. Wat almal vergeet eintlik is dat dis is wie sê dit is 'n seuns en meisie skool. Ja. 600 min of meer seuns. Hulle speel gereeld teen Affies Grey. Ja, ons is so 500. Ek dink ons was laas toe ek gekyk het so 500 en iets in die 70-60. En ek wil jy meeste van die kere neem jy deel as jy teen Grey speel. Ons ken daai getalle teen Paul Roos 1000 plus en Boys High wat amper dubbel is ensovoorts. So ja, dit jy moet reg wees. Ek wil jy moet en dis hoekom jy elke ek wil amper sê elke ou het jy nodig. Jy weet jy as jy nie iemand in die posisie het nie dan moet word hulle gemaak in daai posisie. Jy weet so dat, ekstra aandag ensovoorts en kyk na die ou se well-being ook. Dis so laaste vraagie. Dis interskole het so groot tradisie. Dis eintlik 'n voorreg om teen Boys uit te speel, te kompeteer. Hulle haal die beste uit hulle uit, hulle haal die beste uit mekaar uit. Nee, ek dink dit is 'n ongelooflike voorreg. Ek dink weer eens om terug te gaan na wat meneer Paul Viljoen gesê het, die nuwe skool en dat oor 100 jaar na die dag in die saal periode, toe sê hy in 100 jaar sal ander mense aan hierdie skool sit. En dan gaan hierdie tradisie nog aangaan. Jy weet so ons is almal net draers van die trui en ons oorhandig hom en ons wil dit doen dat hy in 'n beter plek is of in 'n goeie plek is vir die volgende ou wat hom ontvang. Dit wel gedaan en baie dankie. Geniet ek seker daar sal hy menade of twee wat nader sal seker. Baie dankie. Alright Nico, ons derde week na die skoolvakansie en dinge begin nou 'n bietjie warm raak daar op die ons raadwerk hier Megafoon Sport Top 20 trefferparade. Het ons 'n bietjie wiet geskei, wiet op of wie's af of die dinge maar dieselfde gebly. Nee, my vir die derde week in 'n ry om 1 tot om 5 dieselfde gebly. En dis weer 'n indikasie van hoe gelyk is daai spanne. Baie van min van hulle speel te mekaar die naweek was wel die Parelgim Parel Boys. Maar Parel Gym is ons nommer 3 span nog steeds en Parel Boys bly op nommer 5. Waar die veranderinge plaasvind is van 5 tot
tot 20. En die groot skuif hierdie week is Durban High School, DHS, met hulle wen oor Jeppy. So hulle het 3 plekke opgegaan. En ten spyte van EG Hansen se goeie wen die naweek teen Rustenburg, het hulle 'n plek verloor na die 7de plek toe. So daai rankings is so naby aan mekaar dat een wen of een verloor of 'n selfs teen 'n wen teen een van die swakker spanne op die log maak 'n groot verskil as dit kom by die rankings. En dan 'n span soos Garsfontein, die laaste 2 weke 7 plekke gespring. Hulle is nou op nommer 13 en in die naweek is hulle in die semifinale. So hulle het op 'n manier hulle seisoen omgedraai die laaste 2-3 weke. En dan is Monument terug in die top 20 na hulle wen hierdie naweek teen Rustenburg. So ja, ek dink is baie die rankings bly dieselfde die laaste paar weke. Is die top 20 spanne wat skuif tussen posisies, maar ek dink hy's 'n gevestigde top 20 op hierdie stadium. En volgende week se wedstryd Paul Roos teen Grey College hoort op 'n paal weer bo eindig is nommer 1. Ek wou juist gesê toe jy nou praat van die top 5, ek dink dit is die enigste ding wat daar gaan verander moontlik is die nommer 1 posisie. Ek dink 'n paal gym gaan 3 bly en Affie stuur en Paul Boys 5. Van 6 af dink ek kan dit nog verander. DHS is vir my regtig soos die slyper. Ek het dalk omdat ek hulle uitslaan nie genoeg dop hou nie, maar hulle het ingeslyp om nommer 6 in die land te wees, dat dit wel gedoen wees. En dan, ja, ek sien al 4 die Noordvaalspanne wat in die semi gaan speel, is allemaal top 20. So dit wys ook nou net hoe sterk is die Noordvaalkompetisie. Ja, Dion, jy's reg oor die DHS wat, jy weet, amper soos die van die nag, hulle pad, jy weet, maar gevat het tot waar hulle nou is, maar ou moet 'n gedagte hou, afrigter daar, Pieter Engel nou. Nou, Pieter het 2019 by Sonny Raspers by Boysaai oorgevat, en toe het COVID hom nou maar van 2020-21 ontneem. En, alright, toe kom Son terug op die radar, en Pieter kry toe die job by DHS, en right, hier is ons nou. DHS posisie verbaas my glad nie. Ja wel, right, dit verbaas, nommer 6 is dalk bietjie hoog, maar ek is nie verbaas dat hulle die top 10 is nie, om daai rede. Pieter Engel nou is 'n uitstekende afrigter. Hy het baie goed gedoen by Boysaai. En soos ek sê, hy is 2 jaar ontneem. So is 'n oop vraag wat hy in 2020-21 sou reg kry het as hy die geleentheid gegee was. Maar ek dink dit wat hy nou by DHS reg kry, is ons 'n baie sterk aanduiding van wat hy sou reg gekry het as COVID-19 nie gebeur het. Ja, Renan, ek wil aansluit daar by jou, want die ander persoon wat daar is natuurlik Ronnie Eis. Wat saam met Pieter coach, hy Ronnie Eis. Baie mense sal hom onthou uit vir die Pumas voor hy gespeel. Vir die Sharks ook en hy was by Glenwood gewees en oorgegaan DHS toe. So hy wat ook obviously ek dink daai twee staan lyk my baie goeie kombinasie. Alright. Dis nog genoeg van die rankings en alles. Ek dink dis 'n paar interessante ding wat gebeur het hierdie naweek. Die Noordvaal raak nou lekker warm hier aan die einde toe. Ons weet nou wie die semifinale gewees, ons weet nog nie wie teen wie gaan speel nie. Maar baie om na uit te sien. So ek ons sal volgende week weer gesels en dan sal ons kyk wie's wie en dan gaan ons bietjie 'n voorskou doen ook van daai groot wedstryd, die een wat gaan bepaal wie's nommer 1 in die land. Paul Roos teen Grey College.